naam is Edward Verduus. Ik kom van die Ooskaap af. Ik was 16 jaar oud. Toen maak ik iemand dood. En van daar af, mijn leven was helse gemors, want ek kom uit die weeshuis uit. Ik was 10 jaar in die weeshuis. En in die weeshuis, daar gebeur maar slechte dinge en jy probeer jou leven recht kry. En jy het nie altyd die ondersteuning soos ander mense wat opa's en oma's en allemaal het het vir jou omgee en allemaal doen vir jou iets en die liefde. Daar is nie so iets nie. Wel, dan beklei jy maar en jy gaan vorentoe en jy probeer maar alles in jou vermoë om ander mense te beïndruk. Maar ek wou net beter en beter en beter. Nou, omdat jy 'n kinderreiskind te sien, allemaal neer op jou. So, ja, dit is 'n harde tyd. Jy het altyd honger, altyd lus vir iets en jy weet, daar is 'n passie wat jou dryf. Maar daar is nie die ondersteuning wat die mense regtig nodig het soos in 'n goeie ouerhuis nie. Ja, en toe kom maar 'n tyd, was ek 16 jaar oud, toe moes ek huis toe gaan en my ma het baie beklei vir my, want my pa is oorlede. My pa was 'n volslae alkoholis. Dinge het nie so lekker gegaan nie. Ek kom uit 'n baie moeilike huis uit en my broer ook. En toe ek 16 jaar oud was, 1999, kom my broer in 'n baie slegte motorongeluk en hy was my mentor. Ek het baie opgekyk na hom. Dries. En ja, dinge het net ook reg gegaan in sy lewe nie. Almal het hom afgedruk en maar weet jy, hy het beklei nie. Vandag is hy 'n baie suksesvolle sakeman en dit gaan goed met hom. Hy's gelukkig getroud. Hy het sy hart vir die Here gegee, alles. Ja, en 1999 toe kom hy in 'n baie bad motorongeluk. Altoe sy arms gebreek, altoe sy bene, sy binnegoed het by hom uitgehang. Hy was half dood. Daai dag wat dit gebeur, staan ek in die hof op aanklag van moord. Want ek het iemand doodgemaak. Nie dat ek wou nie, maar omstandighede en dinge wat jou dryf en passie, jy weet, daai haat in jou hart. En vandag is ek baie spyt oor wat ek gedoen het, maar toe ek in die gevangenis was, daar is jy soos 'n hond behandel. Ek was amper verkrag gewees, maar ek het beklei daarteen en dit het nie gebeur nie. Ja, ek was daar en ek het net moed opgegee. Ek het opgehou eet, opgehou water drink. Ek wou net doodgaan. Ek wil net besig bly, want hoe besiger ek bly, hoe vinniger gaan die tyd verby. En die tyd het so verby gegaan, ek was 10 jaar toegesluit. Vir 10 jaar. Maar toe hulle vir my sê, hoorie, jy moet nou jou goed pak, jy het nou jou kant gebring, jy is op pad huis toe. En ek het gesê, ek wil uitkom en ek wil 'n goeie lewe hê. En was nie vir my broer nie. Sou ek het nie gemaak het nie. En ek het toe soek ek werk, toe ek in die kerk kom, toe sê my broer vir my, praat nie die waarheid, moenie jokkie, moenie laat iemand almal kan weet wie jy is en dit is dit. Ek trots op jou en jy bly my broer, want jy het nou tot hier toe gekom, ek het my skuld betaal. Ek het niks gehad nie, nie eers klere nie, ek het absoluut niks gehad nie. En vandag het ek 'n baie goeie werk en ek het 'n goeie verhouding met die Here. Maar toe gaan ek kerk toe. Ek wou eers niks met kerk te doen nie, want niemand het my nie tronk support nie. Niemand het na my toe gekom en sê, hoor, ons is hier vir jou, ons voel waardeur jy gaan nie. Want as jy nie tronk is, as jy 'n ryper, jy's 'n dief, jy's 'n alles wat verkeerd is. Ek het nie beplan wat ek gedoen het nie. Die dag toe ek daai ou begin slaan en so aan. Ek meen, enige iemand kan 'n ou slaan en hy val verkeerd. Maar die dag toe ek 'n ou slaan, het dit te ver gegaan en ek sê net vir die Here dat dit is nie wat ek bedoel het nie. Toe kom Rita McPherson. Sy het in die kerk gepraat en ek het vir my broer sê, ek gaan nie kerk toe nie. As jy my nou wilde dengel in hee, dan gaan jy nou vir my sê, ek moet kerk toe gaan. Niemand gaan vir my sê nie, ek gaan ook die kerk toe. Die sondag sit ek daar in die kerk en Rita McPherson praat toe daar. En sy sê, hoorie, hier is iemand in die kerk wat homself moet vergewe vir waardeur hy gaan. En sy het my van geen kant af geken nie. Toe begin ek daar 'n bietjie moed skep. Toe sluit ek aan by die mannebediening. En ek sluit aan by die omgee groep, maar daar was nog nie daai passie nie. Jy's 'n skynheilige Christen, jy gaan maar net daar, hulle sien jou, alles is alright en dis dit. Want daar's baie skynheilige Christene. Ja, en ek het so half en half weer begin afdwaal, ek het begin drink. Ja, verskriklik. Ek het begin hard drink. Toe is ons op pad Mighty Men toe. My broer het so erg gevat, dat hy 4 borrels brandewijn van Queenstown of tot hy by Mighty Men gedrink het. Laat dit die mense begin bekommerd maak het.
En daai aand, toe sit ek en my broer hier op die gras, daarbo. Sê oom Angus, die van julle wat sy lewe nog nie reg is nie, gee julle hart vir die Here. En ek het opgestaan en my hande in die lug gedruk en het begin huil. En dis die eerste keer in 10 jaar, dat ek my broer om die skouer vat en sê, ou boet, ek is lief vir jou. En van daar af, toe gaan dinge beter. Ek het 'n passie begin kry vir dinge. My broer het heeltemal opgehou drink. Nie 'n druppel nie, een druppel nie, tot vandag toe. Maar hy was die sterker een, ek kon nie. Om vir 10 jaar in een weeshuis te wees, en 10 jaar in een tronk, is nie lekker nie. Daar is nie liefde nie. Ek het uitgekom met niks. Dieter het my gehelp, my broer het my daai dag gaan dophou, sonder dat ek het eers weet. Ek het my kode 14 gedoen in my PDP, ek het my paspoort gekry, al die goede wat ek kan kry. Maar dit het my nie gelukkig gemaakt nie. Ek het 'n baie goeie werk, maar ek wil boer, ek het die passie in my om te boer. En ook iewers uit te kom en sê, dit het ek in die lewe reg gekry. Ek het van niks af nie opgestaan tot waar ek vandag toe is. Maar dis nie ek nie, dis die Here wat my daai krag gee. En so ruk terug, toe ontmoet ek die nice girl. Nee. Maar het nie uitgewerk nie, want op pa het gesê ek kom die tronk uit. Hy soek niks met my te doen nie. Nou, almal ken my, ek is een redelike stabiele mens. Ek maak nie nonsens droog nie. Ek werk hard, ek bring my kant en ek doen eintlik meer as wat ek moet. So, maar wat ek vir die jong mense dan wil sê is, ek kom van waar niemand wil wees nie. Ek het nie 'n keuse gehad nie. As ek 'n keuse gehad het, sou ek in 'n baie gelukkige gesin groot geword het. Maar ongelukkig kon ek nie, want dit is omstandighede. Maar ek het daar uitgekom en gedink, nou is die wêreld reg, nou gaan ek die wêreld aanvat. Maar toe kry ek weer 'n terugslag, want ek het gesukkel met haat en agressie. Ek het uit die gevangenis uitgekom, daar gebeur lelike dinge, daar is bendes, dis nie lekker daar binnen nie, glo my, dit is bad, baie, baie bad. En ek vra die kinders wat deur mekaar is met drugs en eigen om het te los, dis nie die moeite werd. Ek het nog nooit in my lewe drugs gebruik of iets. Het was maar net alkohol wat 'n probleem is, want ek kom uit 'n huis uit waar alkohol misbruik was. Maar die miracle wat gehappen in my lewe is die dag toe ek daar my hande opsteek en sê ek word 'n kind van die Here. En die amazingste ding wat nog in my lewe gebeur het is, ek het die Here gevra, Here, wys my 'n teken. Ek het opgestaan, ek weet nie hoekom nie. Ek het hier onder kom staan en so teruggekyk en Angus Buckham het reguit so na my toe aangeloop gekom en sy hande om my lyf gesit. En die duisende mense langs my gestaan, maar hy het my gekies. Hy het so na my toe aangestap gekom. Hy het my hand om my lyf gesit. En hy het net vir my gesê, die Here is lief vir jou. En as jy moedeloos is, kan my jou Bybel optel. As jy so moedeloos is, laat jy hom nie wil lees nie. As jy hom hard genoeg teen die grond gooi, soos in hart, want jy is moedeloos, dan spring hy ding terug in jou hand. Dit is my motto.